En die derde les wat ons uit hierdie story uit kan leer is, werk ywerig en vertrou op God se voorsiening. Ek en jy, vriend, ons moet ywerig werk. Jy sien, ons lees nie soos hier na Rut kyk nie. Al het sy deur 'n verskriklike moeilike tyd gegaan, het sy nie maar net, jy weet, daar gaan sit en teruggesit en gesê, weet jy wat, alles is nou teen my, ek gaan nou net hier sit en niks doen nie. Dis nie wat sy gedoen het nie. Ons het nie nou hier in Rut gelees dat sy gemompel het nie en sy het gekla nie. Nee. Sy het opgestaan en sy het gaan werk. Sy het gaan werk. En ek wil gou vinnig vir ons, ek weet dis, maar dis belangrik om hierdie stukkie te lees, want het gee konteks vir wat ons doen. Die woord gee ons konteks. Het sê, Naomi het 'n vermoeiende familielid gehad van haar man Elimelek se kant af. Sy naam was Boas. Rut die Moabitiese vrou vra toe van Naomi, mag ek lande toe gaan om are op te tel by iemand wat my toelaat om dit te doen? En Naomi antwoord haar, gaan gerus, my dogter. Sy het geloop om in die land te gaan are optel agter die graansnyers aan. En sy het uitgekom by die deel van die land wat behoort het aan Boas, die familielid van Elimelek. Boas het toe juist self uit Bethlehem daar aangekom en hy het vir die snyers gesê, mag die Here by julle wees. En hulle het hom geantwoord, mag die Here u seën. Boas vra toe vir sy voorman, wie is daar die meisie? En hy antwoord, sy is 'n Moabitiese meisie wat saam met Naomi van Moab afgekom het. Sy het gevra of sy are agter die snyers mag optel. En sy het toe gekom en is nog al die tyd besig van vanmôre af tot nou. En sy rus nou net 'n bietjie. Boas sê toe vir Rut, luister my dogter, moenie op 'n ander land gaan, are optel nie. Moet ook nie hier weggaan nie. Bly hier by my meisies. Bly op die land waar hulle oes en volg hulle. Ek het die mans aangesê om jou nie lastig te val nie, en wanneer jy dors is, gaan na die waterplek toe en drink van die water wat die werksmense vir hulle geskep het. Rut het diep gebuig voor Boas en gevra, waarom is u so vir my, of waarom is u so goed vir my, en stel u belang in my, in 'n buitelander? En Boas antwoord haar, ek weet van alles wat jy vir jou skoonma gedoen het, na die dood van haar man, en dat jy jou ouers in jou geboorteland verlaat het, om na volk toe te kom, waarvan jy van tevore niks geweet het nie. Mag die Here jou beloon vir wat jy gedoen het. Mag jy welverdiende beloning ontvang van die Here, die God van Israel, onder wie se vleuels jy kom skuil het. Sien, wat belangrik hier is, vriende, is dat, soos ek genoem het, al was sy besig, al was sy in 'n moeilike tyd, het sy nog steeds opgestaan om te werk. En ons sien dit in vers 2, waar het sê, mag ek lande toe gaan om are op te tel, om by iemand wat my toelaat om dit te doen. Jy sien, in hierdie oomblik waarin Rut haarself geplaas het, het sy haar situasie aanvaar. En sy onthou het 'n keuse gemaak om saam met haar skoonma te gaan. Haar skoonma het haar nie geforseer, en Johan het voorheen twee boodskappe gelede gesê het, partykeer is ek en jy in 'n situasie, omdat ons 'n keuse gemaak het. En moontlik is dit 'n slegte keuse, ons sal nie weet nie. Maar en omdat sy loyaal teenoor Naomi en haar vertroue in die Here geplaas het, doen sy iets oor haar lot. Sy werk ywerig. Sy sit nie terug nie. En sy vertrou op God se voorsiening. Vriende, omdat sy bereid was om in die land te gaan werk, nie net vir haarself nie. Nie net vir haarself, maar vir Naomi ook, het dit gelei na haar onverwagse voorsiening en seën in die vorm van Boas. Nou, Boas, weet ons, was 'n familielid. Die Engelse woord is 'n bietjie, dis nou nie in my notas, ekskuus, maar die Engelse woord is kinsman. En 'n kinsman in Hebreeus is 'n, party mense sê het ghoul, ander sê het goel. Maar wat dit eintlik maar net beteken is, was he was a redeemer. And he had the right to redeem. Nou, ons lees verder in die story en ek het gesê, ek gaan nie oor daai liefdesverhaal vandag praat nie. Maar ons weet dat, natuurlik, het hy as enigste levende familielid nog steeds 'n werkie gehad in hierdie story. En hy het verantwoordelikhede teenoor Rut gehad. Maar deur ellende kom Boas en hy sê vir sy werkers om meer as net die wet te doen, toe hy vir haar gesê het, of hulle gesê het, laat haar agter julle aangaan. En sien, ons leef ons nou nie meer onder Moses se wet nie, maar dit was my ongelooflik, as jy so na hierdie stuk kyk, was dit my ongelooflik hoe die Here na sy mense omgesien het. Dit was pragtig. Jy sien, daar die wet wat hier plaasvind, as jy nie geweet het, die was in Levitikus 19, vers 9 tot 10, waar ons lees, en as jy die opbrengs van jou land oes, moet jy die kant van jou land nie heeltemal afoes, en die are wat val nie versamel nie. Jou wingerd moet jy ook nie skoon afoes nie.
en die trossies wat van jou wingerd val nie versamel nie. Vir die arme en die vreemdeling moet jy dit laat oorbly, want ek is Here, jou God. Jy sien, die wet het bepaal dat die grondeienaars nie alles moet optel nie. Maar partykeer, vriende, en kom ons wees nou maar eerlik met mekaar, partykeer gaan jy nie wil hard werk nie, ek verstaan dit. En vir alles mense jou nie waardeer nie. Maar werk ek en jy vir mense? Nou, ons probeer dit weer. Werk ons vir mense? Nee, ons werk nie vir mense nie. Ons lees dit in Kolossense 3 vers 23 tot 24 wat sê, en wat julle ook al doen, doen dit van harte soos vir die Here en nie vir mense nie. Omdat julle weet dat julle van die Here die erfenis as vergelding sal ontvang. Want julle dien die Here Christus. Jy sien vriende, deur om hard te werk en ywerig te werk, sal ek en jy ook voorsiening ontvang. En daarom is harde werk in moeilike tye ook 'n getuienis vir die mense om jou, sodat hulle ook kan sien hoe mense wat in Jesus se voetspore loop, hoe ons moet loop as dit moeilik gaan om ons. G. Campbell Morgan sê 'n pragtige ding, hy sê die volgende, hy sê, we need to remember that we will not see all the fruit of our faith this side of heaven. You see, you may be God's foothold for things of which you cannot dream. En dis hoekom ek en jy, vriende, ywerig moet werk en ons vertroue en geloof in die Here moet plaas, sodat ons vir ander Jesus kan wys. En die laaste een is, eerste een was verwelkom in die huidige seisoen, kweek getrou het in loyaliteit, werk ywerig en vertrou op God se voorsiening,